Hi julle en baie welkom by die 6pm Amplified Youth Service. So lekker om julle hier so te hê. Super excited om vanaand die boodskap met julle te deel. Atmosfeer transformeerders, hier kom ons. So ons gaan vanaand gaan die span bietjie hulle self bietjie ietsie deel. So hulle gaan deel wat hulle gunsteling kleur en wat die kleur van hulle tandeborsel en die rede hoekom. So my gunsteling kleur is blauw en my tandeborsel is 'n houtkleur. Nou die rede hoekom dit 'n houtkleur is, ek het in Nepal het ek 'n hout tandeborsel gesien en dit het my baie cool gelyk en hulle het gesê as ek 'n stukkie hout plant kan ek bamboes kry. So, hey, miskien oor 'n jaar het ek 'n bamboes dingetjie wat in my tuin vloei. Lekker. Ek is maar my gunsteling kleur is groen, maar my tandeborsel is pers, want dit was wat in die winkel was en beskikbaar was. So, ek gebruik my pers tandeborsel. Okay, wat wil julle? Hallo julle, ek is Maatje en wat is my gunsteling kleur? Blou en my tandeborsel is ook hout. Dit is 'n bamboe tandeborsel. Hoekom? Want dit is omgewingsvriendelik. Hallo, ek is Victoria en my gunsteling kleur is ligte blou en my tandeborsel se kleur is groen want dit was al wat ek kon gekry in die winkel en dis 'n tandeborsel. So ja. Hallo julle. So my gunsteling kleur is geel en my tandeborsel is 'n mint groenblou en ja, dit is ook maar al wat in die winkel was, wat 'n sagte tandeborsel was, so dit is wat ek gebruik. Hallo julle, my naam is Nico. My gunsteling kleur is rooi en my tandeborsel se kleur is groen. Ek gee nie om wat my tandeborsel se kleur nie. Maar dit was in die winkel. Daar's net 'n paar afkondigings. Ons gaan Woensdag weer 'n Zoom call hê met Amplified Youth en dit gaan 6:00 wees. Ons nooi hulle uit om daarso te wees. Ja, en dan verdere inligting sal ons nog aan julle deurgee. Dit hang nou net af wat die president sê, maar ons hou julle op hoogte op die WhatsApp groepies. So ja, geniet die diens. Ok julle, voor ons lekker wegspring met worship wat ou Nico bietjie vir ons gaan lei, wil ek dit graag vir ons bid. So daar wil jy sluit asseblief met julle oë en dan gaan ons lekker bid vir die diens. Ja Jesus, dankie vir die absolute voorreg wat ons het om in die koninkryk te wees en te mag, ja net verhouding met u te mag hê. Vader, dankie dat vandag se worship sal net weer opnuut koneksie met u wees, Vader. Dit sal 'n plek wees waar ons inkom en ja, net alles wat op ons hart is vir u gee, Vader. Al die goed is, wat sleg is, kom gee ons net vir u. En ons kom sê, kom beweeg het in hierdie diens. U is so welkom. U is so welkom in worship. U is so welkom om met ons te kom praat en alles wat aangaan in ons lewens. So Jesus, dankie net vir die voorreg wat ons het om u te mag gaan bid en die vryheid wat ons het om u te mag bid in die naam van Jesus Christus. Amen. Amen. Geniet dit julle. I call.
you walk into the room, every heart starts burning. Nothing matters more than just to sit here at your feet and worship you. And worship you. We love you. We'll never stop. We can't. Jesus, Jesus.
Julle welkom by die 6 uur Amplified Youth service. Soos julle kan sien, is hierdie nie ons normale setup wat ek gewoonlik het, wit muur agtergrond, hier is bietjie iets anderste en dan is daar nog 'n persoon langs my, bietjie uniek. So ons is tans by Shofar Potch en hierdie is hulle studentepastoor Kilian Ludik. Kilian, wil jy ons dalk net 'n bietjie interessant iets vir jouself vertel? Iets vir myself. Hallo julle, ek is om met julle te wees. Eerstens interessante feit, ek het al in net so meer as 20 advertensies gespeel TV. Wow, dit is die waarheid. As julle wil gaan kyk gerus op op YouTube vir die Melrose advertensie, né? Dis amazing, 12-jarige Kilian daar in Stellenbosch, né? Ja, Kaapstad. Kaapstad. Okay, so net so 40-50 kilos van julle kant af. So, Kilian, soos jy weet, Maandag begin die skole en die laaste paar weke wat ek hier gedeel het met die youth was eerstens soos hoe lyk dit, wat beteken dit vir ons dat Jesus ons sonde vir ons gedra het aan die kruis en hoe is dit nou, hoe wat se impak het dit op ons nou? Dit was week 1 se content, die basiese feit dat Jesus human form kom aanneem het en deur dit kan ons sy righteousness aanneem. So basies die verwisseling van kleed met verbond wat geskep word. Saam met dit week 2 het ons bietjie gesels oor die Heilige Gees en die feit dat God net met ons wou wees. En week 3 waar ons nou op pad is, gaan ons bietjie gesels oor atmosfeer transformeerders of atmosfeer veranderers. So hulle begin Maandag met skool, hulle stap in 'n plek en waar hulle die atmosfeer absoluut kan transformeer of hulle kan die atmosfeer getransformeer. So, ons wil graag met hulle gesels en bietjie met hulle deel oor hoe lyk dit vir hulle om atmosfeer transformeerders te wees. Is daar dalk enigiets wat jy kan sê wat al in jou lewe invloed was oor hoe jy 'n atmosfeer transformeerder of jy al gesien 'n storie wat 'n atmosfeer transformeer? Ek dink aan te laas by wat julle geleer het in die laaste paar weke, spesifiek aan eerste sessie wat julle gehad het wat handel oor Jesus wat ons lief gehad het en wat gekruisig is. En dit is wat liefde is,
En vir my weet ek my sonde is vergewe. En dit beteken ek het magtiging tot meer heerlikheid, want Jesus het my kan vrymaak. En in hierdie proses van vrymaak kry ons 'n sekere autoriteit van Christus, wat is deel in sy karakter. En vir my is dit vir my 'n game changer. Dit is my absolute atmosfeer verander, is die feit dat ek kan weet dat ek is vrygemaak deur Christus, deur sy bloed, en hy het my lief, en dit stel my tot op 'n plek waar ek in meer autoriteit kan stap, bo dit wat onder aangaan, en dit beteken ek kan in 'n vertrek instap, en alles kan verander, want ek het Jesus in my, ek het hom gekies en hy het my vrygemaak, en dit verander alles. Come on. So, dit is absoluut hierdie week se temas. Hoe lyk ons? Hoe kan ons uitstap om atmosfeer transformeerders te wees? So, binnekort gaan ek vir ons 'n skrif deel, maar voor ek vir ons 'n skrif deel, Kilian sê vir ons dat begin met gebed vir ons diens asseblief. Ja, Vader, dankie vir die geleentheid dat ons kan vergader in U naam. Dit gaan oor U en oor niks anders nie. Here, dankie dat ons in opgewondenheid kan staan en kan weet dat U ons liefhet, Vader. Dat ons kan dit sien in skrif. Vader, mag ons harte en ons gedagtes gerig wees op U. Ons gaan oor meer gaan oor U en minder op ons. Ons sit nou hier in Bloemfontein, so wat heidaglik gebeur is, ek nooi julle saam met my op die journey van hoe ons van Potch na Parel reis. As julle weet, as ek op pad af Parel toe uiteindelik van Potchefstroom se kant af, so sien uit om elke liewe een van julle te ontmoet. So ja, dankie Kilian dat jy daar vir ons gebid het. What a guy. Sien uit om weer 'n bietjie saam met julle te werk in die toekoms daar by in Potch. So ja, ek het 'n bietjie met julle gedeel oor wat vanaand se tema is. So julle kan sien dit nie aan by ons nie, maar eintlik oggend en ons sit in 'n baie koue Bloemfontein. En ek deel 'n bietjie oor hoe dit lyk om 'n atmosfeer transformeerder te wees. Wat beteken dit om 'n atmosfeer transformeerder te wees? En ons gaan 'n bietjie lees uit 'n stuk in die Ou Testament deur Daniël en hoe hy daardie tyd die atmosfeer getransformeer het. So, ons lees van Daniël 1 vers 8 en dit praat van Daniël het egter besluit dat hy nie homself met die koning se kos en drank gaan verontreinig nie. Hy die hoofambtenaar versoek om nie daarvan te eet nie. God het gemaak dat die hoofambtenaar van Daniël hou en hom goedgesind is. Hy het egter vir Daniël gesê, ek is bang vir die koning. Hy het bepaal dat hulle hierdie kos en drank moet gebruik. As hy sien dat julle nie so goed lyk soos die ander van julle ouderdom nie, gaan julle my kop laat rol by die koning. Daniël het toe vir die persoon onder wie se sorg die hoofambtenaar Daniël Hanania, Misael en Asaria geplaas gesê, toets tog die dienaars vir 10 dae. Gee vir ons net groente om te eet en water om te drink. Kyk dan na 10 dae hoe ons voorkoms vergelyk met die jong manne wat wel die koning se kos eet. Jy kan dan besluit om met die dienaars te maak soos u goed dink. Hy het met Daniël ooreengekom en hulle 10 dae op die proef gestel. Aan die einde van die 10 dae het Daniël hulle beter en gesonder gelyk as die jong manne wat die koning se kos geëet het. Daarom het die amptenare hulle vrygestel van die koning se kos en drank. Hy het hulle groente gegee om te eet. God het vir hulle hierdie 4 manne kennis gegee, insig in dinge wat neergeskryf is, ook wysheid. Vir Daniël het hy die vermoë gegee om gesigte en drome te verstaan. So wat ons in hierdie stuk hoor is letterlik dat Daniël het 'n keuse gehad in die omstandighede. Hy het 'n keuse gehad om in sy atmosfeer waarin hy is betrokke te raak of soos die wêreld te word in hy sin. Soos hy die geleentheid gehad om die koning se kos te eet. Hy het 'n geleentheid gehad om half soos die wêreld die idee te doen. Of hy het die idee gehad van wat God van hom verwag en wat sy dieet is en sy wat God vir ons in plek het. En hy het gekies om teen die wêreld en God se manier te kies op die einde van die dag. En ons sien hoe hy 'n atmosfeer absoluut transformeer van een plek na die ander. En as mens verder gaan lees in Daniël 2 oor hoe hy die koning Nebukadneser se droom uiteensit, is dit absoluut van God af en God het hom geseën. Maar ek dink wat ons baie keer in die omstandighede soos die lees, is ons soos hy het die vermoë gehad om 'n atmosfeer te transformeer deur sy gedrag. En ek dink daar's soveel keer wat ons keuses het oor hoe dit lyk om 'n atmosfeer te transformeer. Baie keer hoor ons van stories soos byvoorbeeld Charles Finney, wat 'n revivalist in die 1800s was, wat in 'n fabriek instap en 3000 mense kom tot bekering deur die beweging van die Heilige Gees.
wat soos, ons sien dit, ons sien dan mense soos Daniel wat boestandaarde goeie gedrag het en sodoende atmosfeer transformeer. So, hoe kry ons dit reg om eenmalig dit reg te kry om as ons net in 'n atmosfeer instap om dit te verander? Hoe lyk dit vir julle as julle maandag skool toe gaan om 'n atmosfeer te transformeer? Wat gaan jy instap en 'n effek is soos Charles Finney dat die hele skool tot bekering kom, of is dit 'n proses wat lank vat, wat tyd vat, wat op beproeving moet gestel word soos Daniel, wat hy vir 10 dae moes bewys dat sy dat God se plan wel beter is, dat God se weë wel beter is. En ek dink en sien ons ook dieselfde tyd Israel wat geken word as 'n volk waarin God werk, en ons sien dat hulle gaan geken word as 'n God, as 'n nasie waarin God is, deur hoe hulle met mekaar behandel, deur om die wette te voldoen. En ons sien dit in hoe hulle mekaar handel. Dit staan letterlik dat as die Israeliete die wette voldoen het wat God vir hulle ingesit het, gaan ander nasies na hulle kyk en sê sekerlik moet God in hulle naam betrokke wees by hulle. So, hoe kry ons dit dan reg om eenmalig of net betrokke te wees in 'n plek wat die Heilige Gees beweeg skielik, maar ook met ter tyd? So, hoe lyk dit vir ons om uit te stap? So, ek gaan later ons bietjie aangaan oor hoe dit lyk. Soos gekommunikeer gaan ons met 'n paar atmosfeer transformeerders gesels. Ons is nog steeds hier in Bloem in die hele gewonder die kamera net so bietjie 180 grade gedraai na die ander kant toe. So ons is hier bietjie met pastoor Fani van Shofar Bloem en ons het hom net so bietjie inligting en konteks gegee oor ons wat preek deur Daniel en Daniel wat of kon aanpas by die omgewing waarna is of die omgewing waarna is kon transformeer. So hy's nou net in Bloem en volgens my opinie is jy 'n atmosfeer transformeerder. Wat sal jy sê is 'n wat beteken dit vir jou? Pietrie, dankie. Hallo julle. En ek dink ons moet gaan kyk na die konteks waar God altyd sy mense plaas binne in die wêreld. En ek dink ons wil altyd dink die wêreld gaan wees soos ons, gaan dink soos ons. En dis juist die teenoorgestelde elke keer. Ek dink daar's sulke mooi getuienisse wat ek gehoor het verlede week van wat gebeur het in Natal. Julle het seker TV gekyk. En hoe baie mense uitgegaan het en violent was en gly het, en hoe ander mense uitgegaan het en gaan bid het en die Here net geloof en prys het, en hoe dit eintlik die atmosfeer aanvang sekere van daai woorde totaal transformeer het in jou woorde. En ek dink in Bloemfontein is dit dieselfde. Waar kan ek God gaan wees, maar authentic? Waar kan ek net soos gaan Here, dis wat u vir my gegee het en ek wil graag luister na wat u vir my gesê het. En daar waar ek in die skool tussen my maats is, prakties miskien, waar is daar een nuwe maatjie wat niemand ken nie, niemand mee speel nie, niemand sal mee eet pauze nie. Atmosfeer transformeerders gaan sit op eet pauze saam, sit in chat, sê hoor die, kom ek nooi jou om saam my te speel. Ja. Dis maar wat ons nou niet in Bloemfontein doen. Ons nooi mense om saam ons te kom draai en saam ons te kom karier. Ja. En ja, man, dis so goed. Ek love jou die punt wat jy noem rondom soos half waar die chaos is, en in die chaos kom mense in hulle sit die half die antidote tot die chaos is God se teenwoordigheid te bring, en hoe dit nie in onsself lê nie, maar slegs ek gehoor sal my tot hom en tot wat hy vir ons sê. Ek love it, baie dankie vir jou tyd. Lekker Amplified Youth. So hier is ons besig met ons tweede onderhoud. Weer is bietjie uniek. Julle kan die kar in die agtergrond hoor. Julle weet, ek wil dink beide eers is hier dalk moontlik onwettig. Ek weet nie, eerlik te wees. So ek het voor bietjie 'n tweede onderhoud soos ons op die pad ry op pad na George toe. Na Oorikus toe. Het ek bietjie besig toe ek die brein die amazing idee gehad in my brein idee wou ek sê. En om bietjie vir Lea te vra. Lea was die afgelope 6 maande saam met my deel van 'n skool met die naam Fire and Fragrance, 'n gesendingsorganisasie. Soos ek voorheen gedeel het, wat die missie is pretty much om God te ken en om bekend te maak aan die wêreld. En ek glo absoluut dat sy 'n atmosfeer transformeerder is. En ek wil graag hê dat sy bietjie wat die waarhede wat sy die laaste 6 maande in haar lewe gehad het, graag met julle deel. So ek nooi hulle uit om regtig hulle harte oop te maak en te hoor wat sy sê. So Lea, as jy bietjie met ons kan deel, wat kan jy sê die laaste 6 maande was absoluut iets wat jy kan sê dat dit gemaak het ek 'n atmosfeer transformeerder is.
Ja, ek dink soos een van die groot dinge wat hulle bly sê het in hierdie 6 maande is soos first intimacy with God, then world domination, soos alles begin by seeking the face of the bridegroom king first. Soos dit is alles wat ons doen en hoe ons plekke en omstandighede verander is net die vrug van hoe ons vir God seek en hoe ons agter hom aan hardloop en so ek dink soos in hierdie tyd het ek net so geleer soos ek kan nie in 'n plek instap en anders wees en in lig wees if I'm not seeking light itself en so ja ek dink net soos vir my is dit rarig soos om so dependent te wees op daai intimacy with Jesus before I go into a place and like expect it to change so ja ek dink dit is iets waar agter ons as 'n mens 'n mensegroep met aanhaling is om regtig God eers te vind en in dit verander ons plekke en nie uit onsself nie want uit onsself kan ons niks doen nie en so dat ons net Jesus in lig en sout en lig vir die wêreld kan wees. As ek mag vra, so net om julle konteks te gee, al die vrae wat ek vra het sy geen benul nie, sy het so 'n bietjie gehoor toe ek vroeër vir Fanny geïnterview het, so hierdie is alles net so wat sy absoluut van die hart af deel. So my volgende vraag is, kan jy dalk praktiese tips gee vir die youth, soos hoe lyk dit vir jou om in intimiteit met Jesus te leef? Soos wat is dit vir jou om in intimiteit te leef? Ja, ek dink baie van dit kom uit dissipline uit, soos like biblical principles wat ons moet hê. Iets wat my so getref het in hierdie seisoen was, ek dink Hebrews 12 vers 8 sê for all discipline in the moment seems painful, but it bears the fruit of righteousness. En soos om my disciplines te hê in ons geloof, ons soos gaan sê, maak so hoe hard het is nie, ek sal elke oggend 6 uur opstaan, so that Jesus would be my first fruit. En uit die plek uit waar ek soos 'n uur in die woord, of 'n uur net soos in sy teenwoordigheid spandeer voor die dag. Dit is die ding wat my sustain en wat my verstaan die krag gee om in 'n plek te stap en dit actually te kan verander. So ek dink baie van intimacy with Jesus begin by discipline. En dit staan alles in die Bybel. Dit is nie iets wat jy moet gaan soek en wonder oor wat is dit nie. Dit is ons simple commandments, day to day, simple obedience of like reading your Bible, praying, being a people of intercession. Rarig spandeer tyd saam met Jesus. Wees lief vir mense, wees lief vir jouself. Dissipline, verseker. Dit is so goed. Die rede hoekom ek die vraag baie spontaan op haar gegooi het, is omdat ek weet ek het 2 weke terug met julle gedeel oor die rede oor hoekom ons spirituele dissiplines doen. En hierdie is net 'n getuienis van hoekom ons dit doen. Dit is om die persoon van Jesus beter te leer ken. Het sy dit is deur vas, het sy dit is deur gebed, deur die Bybel lees, deur mense te vertel van Jesus, deur mense lief te hê soos Lia nou net gedeel het. So Lia, baie baie dankie. Love it. Hou aan die hartklop agter Jesus aan en dankie dat jy tyd so met ons spandeer het. Start die julle. En welkom by George. Hy's 'n bietjie 'n ander Prinsville Burger. Slaai vir die burger aan kry. Ag, daar's. Ons is bietjie hier so by Rikus. Soos ek hulle gesê het, toer ons 'n bietjie deur die land, toer ons 'n bietjie deur. Ek gaan net van Potch na Parel toe, bietjie van 'n draai gery en toe ek gedink Jesus sal lekker wees om bietjie vir Rikus te ontmoet. My stories wat ek vir hulle het ek bietjie vir Rikus kom ontmoet en ja, ek hoor dit baie stories van jou reg oor so far van Jesus. As jy wil leer wat is jeug, dan is dit die ou om te wees. So ons praat so 'n bietjie soos ek jou gedeel het oor atmosfeer transformeerders. As jy kan sê soos wat is die key vir jou agter soos being om 'n atmosfeer transformeerder te wees? Wat is dit vir jou? Dis so ek sou sê klink soos 'n klisjé antwoord, maar om by Jesus te wees. Letterlik punt en hom in alles in te trek en uit hom alles te doen. Yes. Dis so die beweging van alles moet plaasvind uit 'n plek van hey Jesus, wat soek jy? Jy weet, en eventually sy wil gaan so deel word van jou lewe dat jy gaan staf kan doen en dit gaan hy wees. Yes. Maar om constant net daai gewoonte te hê van by hom en ook net ek sou sê surrendering. So om 'n leefstyl net van surrender te hê, net te wees soos hey, ek weet nie hoe werk hier nie, maar ek gee dit vir jou. Yes. En ek daag op en ek kom weer
En dan val ik neer, ik doog weer op en ik kom weer, je weet. Soos, en dan net, ik zou zeggen, ja, ik zou zeggen, dat is mijn 50 centie. Ja, ja. Ik gooi je dan nou hier in die diepkant in, maar soos, wat zou je zeggen, een voorbeeld uit je leven uit van soos, fysische iets wat gebeurd is, wat je gegaan is, soos, ek en nou, hierdie was moeilijk en ek moest letterlijk opdaag op die situasie en, of ek moest surrender in die situasie. Wat is al so'n voorbeeld dan? So, ek sal sê, dat is eintlik 'n paar voorbeelde. maar, ja, kom ons gebruik die meest onlangs die ene. Ek het nou vir die story vertel. So, laas jaar was ek nog in Pretoria en ek het gewerk by 'n kerk, die werk dinge nie daar uit nie, pastoor is weg met die geld. Ek was soos, jy's wat nou, ek het in die kar was gesit, dinsdag aand, en ek het vir Jesus gesê, hey, ek kort werk nou. Nou die volgende woensdag ochend werk gehad, jy vriendin se pa, so dit was baie vinnig. Eventually, 7 maanden daar by een solar company, doen een admin, geen idee wat aangaan nie, maar ek voel net, God sê vir my, ek moet al wees. En ministry is al pretty much deel van my hele 26 jaar van lewe, wel die laaste 10 van dit. En hoor toe 31 Augustus laas jaar, Eirikus, sê morgen vir jou baas, jy maak klaar, by die souder plek. En ek gaan jou ergens in stuur, einde September, en ek sê wat? En geen idee wat nie, sê toe 1 September vir my, ek maak klaar. 3 September in my kar, voel ek die heren sê vir my, ek gaan met George te stuur. En ek sê, ok heren, en ek het nog steeds geen idee wat nie. Ek gaan soek toe ek sê een plekje op Property 24, die plekje wat ek nou in bly. Wat ook het testimony van hetself is. Ek soos ek hier raak wil daar bly. Eventually, my tannie oorlede in uitsoring op pad hierna toe. En op pad hierna toe bykie missioneel en ons allemaal daar raak kokkie gesprekke met Jesus soms daai baie eerlijke, wat jy eindelijk beter kan jy nou een klapje gee as hy sou wou, verstaan jy so met iemand anders sou praat. En my is een kamerad, hy is groter as ons in securities. En sê toe vir my, ek soek werk voor ek gaan terug aan Pretoria toe, job offer, en ek soek een vrou, maar die vrou het uit 2 maanden voor. En letterlijk kom in uitsoring aan, is bykie een groot braak rond en word opgeset met Almo ou Kennedy. As jy hem nog nie ontmoet het nie, so lekker ou. Hy bel my toe, hy sê vir my, hoor hy, kom sien my. Ek sê vir hom, nee, ek wil nie kerkwerk doen nie, ek wil grog Hilux kan bekostig, verstaan die hele ding, ek is jonk. Jy wil ons plannetjies, verstaan, jy eie planne. En eventually Sina kom toe, net vir geselskap, want ek is oop vir connecties, ek hou daarvan, is lekker. En op die einde van die gesprek bied hy vir my werk aan, en ek sê net soos, wow, jyre, plat geslaan. My sussie was nog so, my sou die foon vast. Dankie vir nou, jong. Toe al die goed wat hy vir my gesê het in obedience, wat ek nie kon sien nie, het uitgewerk. En nou is ek hier, en nou sien ek vir Petri. En ek het intussen een prachtige meisje ontmoet, Linnae Prinsloo, ek moet jou net vir allemaal die hele tijd jou naam sê, wat hulle WP is. Instagram stalker, sy is great. Dit is net so awesome as jy blindlings net ja sê vir Jesus, en daar jy weet, net die keer die diep waters betree, want hy gaan vir jou die bootje gee, jy weet soos, maar jy moet net so om te gaan loop, soos. Dit is so goed. Thanks dat jy share, en ek denk dat soos jy deel, as ek soos, George is nie, as ek nou kyk na wat rondom ons, is nie een slechte plek waar jy een gestuur het nie. Glad nie, ja. Sate vir jou, Parel is great, ons lama's hier nou by, by the way. Lama's? Nie hier nou, maar nou by Parel. O, oké. Nou, as ek nog nie geweet, ek ken niks van Parel. Alpaka vorm. Wees om waar die alpaka vorm is, nou hierdie diens. Ek is, jy weet wie dit is. Love it. Rikus, baie dankie vir jou tyd en vir jou moeite, en thanks dat ek vir oefen het kon. Radig baie by jou leer, amazing, I love it, jy net uitstap. En Jesus soek uit, so radig amazing. Thanks for your, yes, awesome start with your journey. Thanks, so radig, right. So, soos jy nou die trend gesien het, het ons nou lekker paar interviews gehad met Van Boon, Potchefstroom, met Kilian Ludik, tot in Bloem, met Pastoor Fanny, Deer met Lea op die pad terwijl ek met haar gesels, as ook met Rikus en George. En al wat ek nou wil vat en huis toe vat vir ons elke liewe een is, wat beteken het vir ons om atmosfeer transformeerders te wees? Wat is die gouwe lijntjie wat ons trek van Kilian en Potch tot Rikus en George? Wat is die lijn wat elke liewe een van ons vat
en gaan, dit is wat, dis hoe dit lyk om atmosfeer transformeerders te wees. Nou, soos ek in die begin van die diens gedeel het, en daar bietjie toe ek in bloem gesit het en vertel het oor Daniël 1, en Daniël wat in die atmosfeer is, waar hy kan kies om van die koningse kos te eet, of Godse wee te volg, en beproef word op Godse wee, en dan bewys dat Godse wee beter is. En wat, hoe lyk het vir ons om in die skool daarin in te stap? So ek is geneig om heeltyd die voorbeeld te noem van, is dit 'n eenmalige situasie of is dit 'n voortdurende situasie of is dit dan beide van dit? So wat bedoel ek as ek hierdie sê? So wat ek probeer oordra is, daar was 'n wat ek genoem het van Charles Finney, revivalist wat in 'n fabriek ingestap het en 3000 mense tot bekering gekom. Wat het gemaak dat 3000 mense tot bekering kom? In dieselfde geval, wat is dit vir Rikus of vir Fanny of vir Kilian om 'n verskil te maak in 'n dorp waar hulle langtermyn bly? Is dit heeltyd net elke liewe dag 'n eenmalige ontmoeting en die Heilige Gees breek uit en mense kom tot bekering, of is dit 'n voortdurende proses waar hulle wys dat God se wee beter is? God se manier en God se manier van hoe hy dinge doen is beter, soos met Israel in die Ou Testament, waar Israel se gedrag was bepaal deur die wette wat hulle moes volg. En deur die wette wat hulle volg, kyk nasies rondom hulle en hulle soos, verseker moet God in julle teenwoordigheid wees, want kyk hoe hanteer julle mekaar. En ek dink, elke liewe een van hierdie mense was, God se wee is beter. Het sy dit is om in te stap in 'n kamer en iemand kom tot bekering? Het sy dit is dat jy 10 jaar vir iemand bid en iemand kom tot bekering? Het sy, wat ook al die geval mag wees, God se wee is beter? En die goue lyntjie wat deur elke liewe een van hulle stories getrek kan word, is die feit dat hulle gehoorsaam is aan God. Is dit 'n eenmalige situasie afhangend van God? Is dit 'n langdurige situasie? Is dit gehoorsaamheid aan God? Ons probeer om die beste manier op die aarde te verteenwoordig. En dis wat ek probeer oordra deur atmosfeer transformeerders te wees. Atmosfeer transformeerder is iemand wat gehoorsaam is aan God. Iemand wat luister na die stem van God en gaan, dit is wat ek moet doen. En dit maak nie saak hoe die uitkomste lyk nie. Dit beteken nie dit is, jy stap in 'n skool in en 3000 mense kom tot bekering. Of jy stap in 'n skool in en 10 jaar later kom 3000 mense tot bekering. Dit is beide. Dit is gehoorsaamheid nou en is gehoorsaamheid later. Dis elke liewe oomblik van ons lewe is gehoorsaamheid. So wat ek vir julle wil vanaand net laat huis toe vat is, wees gehoorsaam aan God. Wees gehoorsaam aan dit wat hy vir jou sê. Hy is die een wat die verskil maak. Ons het laasweek bietjie gedeel oor die Heilige Gees. En die Heilige Gees is die een wat Petrus enable het vir acts of service. Dit is God wat hom die krag gegee het om 3000 mense tot bekering te lei. En dit is absoluut net God wat die verskil maak in ons omgewing. So elke liewe dag wat jy in die skool instap, vra vir Jesus wat moet jy doen? Hoe kan jy Jesus in die skool wees? Hoe kan jy hom verteenwoordig in die skool op die beste manier moontlik? So ek gaan net vir ons bid en afsluit en ons hele regtig stuur in hierdie kwartaal om atmosfeer transformeerders te wees. Om mense te wees waarna jou skoolvriende kan kyk en gaan, sekerlik moet Jesus by hulle wees. Want kyk hoe gaan hulle gepaard met mekaar. As ook, sekerlik is Jesus met hulle, want kyk wat se wonderwerke gebeur deur hulle lewe. So ons wil nie een of die ander hê nie, maar beide. Ons wil gehoorsaam wees in beide van hulle. So ek wil net vir ons bid dat ons absoluut in die kwartaal en sal hardloop in dit. Want dis absoluut, as ek eerlik met julle is dit waar ons Amplified Youth span ook is. Ons is op die plek waar ons het ons sê ons wil gehoorsaam wees aan God. Hoe ook al dit lyk. Ons nooi julle saam op hierdie journey van gehoorsaamheid. En hoe dit lyk om Jesus nommer 1 in ons lewe elke liewe dag te maak. Awesome. So ek ons bid. Jesus, dankie net vir die absolute voorreg wat ons het om volgelinge van U te mag wees. Dankie dat ons wil net doen wat ons sien U doen. Ons wil net U wees. Ons wil U verteenwoordig op die best moontlikste manier. Ja, so ek voel net daar's hierdie plek waar julle vra soos, ek is onseker oor hoe lyk dit om Jesus te wees op 'n sportveld. Hoe lyk dit om Jesus te wees in 'n toets? En ek wil julle regtig uitdaag om aan die plek te wees van wat is die area waar jy nog nie soos Jesus is nie. En in daai oomblik net regtig te vat en soos vir Jesus te sê, Jesus, ek sukkel hiermee.
ek sukkel om jou goed te verteenwoordig in my klasse, of in my vriendengroep, of op die sportveld, of wat ek al het mag wees vir jou. So, daai tekortkoming wil ek regtig hê met 'n gebedspunt maak, om Jesus te vertrou dat, hoe lyk dit om hy te wees in hierdie wêreld? So Jesus, ek kom bid net absoluut vir krag, krag en oorvloed, Vader, uit die Heilige Gees wat sal vloei, dat die kinders sal enable, wat hulle sal toerus om u te wees waar hulle gaan. Dat hulle u verteenwoordig op die best moontlikste manier. Ja, Jesus, dat dit nie gaan oor ons performance en hoe ons u volg nie, Jesus, maar dit gaan om u glorie te gee. Ek word net herinner aan die storie van slawe wat hulle self verkoop het aan mense en gesê het soos, ons het ons vryheid weggegee, sodat die lam die prys mag kry, sodat the lamb might receive the reward for his suffering, sodat hy mag kry waarvoor hy gesuffer het. So mag jy in dit stap, mag jy uit daai plek van intimiteit dit hom wil verteenwoordig op die best moontlikste manier. So Jesus, ek kom bid net vir dit, en ek kom vra net, ons kom pleit vir u om ons te gebruik in die koninkryk, om ons in staat te stel om atmosfeer transformeerders te wees, sodat u die glorie mag kry. In die naam van Jesus Christus. Amen. Dankie julle vir die diens, dankie vir die voorreg wat ons het om saam met julle tyd te spandeer. Dankie dat ons inspraak in julle lewe het. Ons waardeer dit so baie en excited om hopelik binnekort in persoon te kan ontmoet en mekaar te kan sien en te hoor hoe gaan dit met julle, te weet wie's julle. Ons weet nog nie dat jy is wie's julle nie. So super excited om tyd saam met julle te spandeer en ja, geniet julle Sondag. Bye. Kat! Prinsje, bra! Twee! Ek is helemaal gechak. Maar moet nie waar nie, hy gaan nog. Ons het daai in. Okay. Dit is dit vir my. Au! Hallo! Hallo! Hallo, Parel! Welkom! Okay.